Goeienaand geliefdes, ek wil u weer eens verwelkom bij ons bediening oor die lig tijdens ons biduur. My gebed is dat u in die naam van Jesus Christus werkelijk sal besef, u is nie net een oorwinnaar nie, maar dat u ook daar die oorwinning regtig sal begin aanwend met autoriteit. U weet vir baie van u het ek vanmôre 'n WhatsApp uitgestuur, en u weet dat iets wat u ontvang het, is iets wat joune is, dit is joune, gebruik het. Jy het die oorwinning van Christus ontvang, jy het die autoriteit van Christus ontvang, ons moet dit begin gebruik as kerk. Kom, ons sluit net ons oor. Vader, ons dankie dat ons in die naam van Jesus Christus, weer vanavond al is het oor die lig net by mekaar kan kom, en een in die gees kan wees, Here. Een in die gees kan staan, en een in die gees kan strui, Here. Halleluja. Dat ons allemaal een van sin en een van gees kan wees, Here. Halleluja. Vader, ek bid so dat jy net genade sal gee aan die bediening van die woord ook vanavond, en ook elkeen wat die woord ontvang, Here. Dat die woord werkelijk vrug sal dra in elkeen se lewe, en geliefdes sal aanspoor om nie net stil te sit of skrikkerig te wees of bang te wees om 'n fout te maak, maar met autoriteit te begin optree en te weet dat al maak ons foute, is daar vergifnis. En kan u gee ons gee ons weer 'n kans. Here, asseblief, gee ons die genade om nooit te dink aan hoe swak ons is, maar te dink aan die een in wie ons geborg is, geanker is, verseker is, tot en met die dag van ons verlossing. Halleluja. Prys die Here. Vader, ek bid vir daardie belofte wat sê, dat die goeie werk wat in ons begin, dat u dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. En Here, ja, u het ons wakker gemaakt met die oorwinningsgees. U het ons laat bewus raak, Here, ons met die oorwinnaar ons wakker maak. Maar toch, as die oorwinnaar wakker is, wil ek ook bid, Here, dat jy ons die oorwinnaar ook sal leer, om dan met daar die autoriteit en daar die gesag en daar die versekerheid van Jesus' oorwinning verder te beweeg met autoriteit in die naam van die Here. Amen. Geliefdes, ek wil graag vanavond met u praat oor die autoriteit van die Here. Die autoriteit wat ek en jy moet aanwend, in die autoriteit waarmee ons moet bid, sonder om te twyfel. Kobus sê, ons bid met ons nie twyfel nie. Die Jesus sê, ons bid met ons nie twyfel nie. As ons twyfel, gaan ons nie ontvang nie. Geliefdes, as ons twyfel, gaan ons ook nie die grootheid van die Here raak sien nie. Ons weet mas nou in wie ons geborg, ons weet mas nou met wie ons beklee, ons weet mas nou deur wie ons afgesonder, uitgesonder, uitverkies. Halleluja, prys die Here. Die skrif wat ek vanavond wil gebruik is vir hierdie biduur gedagte is Lukas 10 vers 19. Eintlik vers 18 en 19. Toe sê hy vir hulle, dis Jesus Christus, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Vers 19 sê, kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Halleluja. En dan oor alle wedergeborenes, alle gelowiges is betrek in 'n geestelike oorlog voering. Geen wonder Paulus sê, daar's 'n worstelstryd in Efese 6 nie. Baie mense dink, nee, daar is niks nie, ek is ok. Mense, as jy kind van God is, is jy in die andere kant van die lijn. Jy is 'n soldaat vir die Here. Onthou, ek het so 'n bietjie met u gepraat in die paar boodskappe wat ons nog gesels het. U moet nie nou daar sit in die sieke boeg, in soos ons in die army altyd gesê het, of in die ICU van die hospitaal nie. U moet nou net uit daar uitkom, en u moet begin 'n soldaat word, geliefdes, en u moet begin deel word van die oorlogvoering wat daar nodig is om te voer. Ek of u verseker, kind van die Here, die duiwel gaan met jou geen vredesvoorwaardes aangaan nie. Werklik waar. Liefdes, en ek wil u herinner daaraan, regtig waar. En vir hierdie stryd, hierdie type van oorlogvoering waarvan ek hier praat, kan ons slegs geestelike wapens gebruik. Die mees kragtigste wapen om aan te wend tydens ons worstelstryd is gebed.
Paulus sê verder aan in vers, Efese 6 vers 18, terwijl jullie met alle gebed en smeken, bij elke geleentheid bid in die geest en juist daartoe waak met alle volharding en smeken vir die heiliges. Liefde, is baie belangrijk dat ons hierdie strijd sal stry en dat ons verbindend sal bly en dat ons werkelijk sal deurbreek. Matteus 28, 18 sê, en Jezus het nader gekom en met hulle gesprek en gesê, aan my is alle mag in die hemel en op aarde gegee. Nou wil ek wil vir u net sê, dit is net voor die aanvang wat hy sê opdracht gee, waar hy sê, gaan dan heen maak disciples. Sê hy hier die, delegeer hy sy mag, delegeer hy sy gesag aan die kerk, aan die ganse kerk, Christus, wat in Christus is. So hy het nie net vir daar die 70 gedelegeer nie, geliefdes. Nee, hierdie selfde Jezus Christus, wat alle autoriteit en majesteit besit, het nie net aan die 70 sy autoriteit gedelegeer volgens die vorige tekst, Lukas 10 nie. Nee, geliefdes, hy het ook aan die kerk gestuur, gegee en gestuur, om ons, vir ons, om met autoriteit aan te wen, oor al die vijandsmagte. Ek weet Lukas 10 sê vir ons, toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem in die hemel sien val, kyk, ek gee aan julle mag op, om op slange en skerpioene te trap en oor al die kracht van die vijand, en niks sal julle ooit skade aandoen nie. Hierdie onmiskenbare, onbedrieglike waarheid word vir hulle geopenbaar, toe hulle hul autoriteit begin aanwend het. Neem kennis, dat Christus verwys in vers 18, hoe hy die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. In alle woorde, daar die lichtstraal, geliefdes. Geliefdes, ons kom ons noem het 'n weerlichtstraal, soos ons om 'n goeie Afrikaans ken. Geliefdes, hy kom met spoed, hy kom skielik. In 'n oogknip is hy daar. En dis in daar die spoed wat die Satan uit die hemel sien val. Geliefdes, dit is vinnig. Werkelijk waar. Halleluja. Kom, ek kan maar net dink, wat was die ervaring wat hier van hierdie onmiskenbare, onbedrieglike waarheid wat aan hulle geopenbaar was, toe hulle die autoriteit wat die Here vir hulle gegee het, wat was die ekstase, toe hulle daar die autoriteit wat die Here Jesus vir hulle gegee het, begin aanwend het, geliefdes. Hierdie autoriteit mag ons en kan ons ook aanwend terwille van ander. In ander woorde, hulle kon met autoriteit die Satan ontroon in hulle verantwoordelikheidsarea waar die Satan nie mag wees nie. Hulle, hierdie 70 disciples, was aanskouers van Satanse ontroning terwyl hulle onder die gesag, gedelegeerde gesag en autoriteit van Jesus Christus opgetree het. Halleluja, loof die Here. Ek wil vir u sê, dit moes werkelijk een wonderlijke ervaring en ekstase meer gebring het. En ons sien het duidelijk, toe hulle terugkeer, was hulle baie opgewonde, hulle was nie mismoedig nie, nooit het die Here hierdie autoriteit onttrek nie, nee, ek wil vir u sê, dit het steeds aangegaan, en toch geliefdes, toch daarna het hierdie selfde disciples swak voorgekom, en een groot gros van hulle het omgedraai en geloop. Hulle het, soos die Engels ons sê, hulle het geparalyseer geraak. Ons kyk daar Matteus 17 weer eens, toe kom die disciples na Jesus afsonderlik, en sê, waarom kon ons hom nie uitdryf nie? Ons sien duidelik daar, geliefdes, dat hulle werkelijk waar geparalyseer was, en iets moes skeef geloop het, want die Here het nie sy autoriteit van hulle onttrek nie. Selfs na sy opstanding het Christus weer eens ons voorreg bevestig. Hy sê in Markus 16, 17, vir die wat geglo het, sal hier die tekens volg, in my naam sal hulle duiwels uitdryf, en met nuwe tale sal hulle spreek. Halleluja, wat 'n wonderlike voorreg. Die geestelike sweer is steeds vandag nog vir ons geopen deur die geregtigheid, hoor mooi, deur die geregtigheid van ons Heer Jesus Christus. Ons het autoriteit oor die magte en oor die owerhede van die bose as kinders van God, as gelowiges.
As gelowiges deel ons nou in die oorwinning van ons Here Jesus Christus, want ons is sy liggaam, hy is die hoof. Halleluja. Ons besit die vermoëns om die bose te ontroon wat hy onwettig besit. Geliefdes, ons kan met autoriteit evangeliseer, want groter is hy wat in my is, is hy wat in die wereld is. Ek is tot alles in staat deur Christus Jesus wat my die krag gee. Ek wil afsluit met vanaand se gedagte. Die werking van Godse genade in ons levens sonder ons uit as verskillend, as eie soortig, as kenmerkend van een heilige en gedigtige God. Halleluja, een formidabele God. Een God wat gesag inboezem. Een ontzaglijke God. Een God wat vreeslik is. Daar die autoriteit is aan my en jou gedelegeer, oorgedra. Dan hoor ons behoort aan God ons Vader, deur Jesus Christus, wat ons afgesonder en geheilig het, deur sy gees, vir die openbaarmaking van sy heerlijkheid. Niks is bestand teen hom nie, wat in my is nie. Want hoor wat sê 1 Johannes 4:4, julle is uit God my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as hy wat in die wereld is. Dis voorwaar genade. Dis genade op genade. Maar ons moet nou hierdie autoriteit begin aanwend, sodat ons ook die Here kan verheerlik as eie soorte. Die Here kan verheerlik as 'n formidabele God. Die Here kan verheerlik en sy gesag kan dit inboezem. Die Here kan verheerlik wat onsaglik en vreeslik en gedig is. Daar die verantwoordelijkheid leef my en jou as kind van die Here se skouers. Ons kan nie langer stil bly en net een kant toe stap en in 'n gemakstoel sit en sê, "Wel, ek het nou die oorwinnaar om my wakker gemaak." Maar as jy hom wakker gemaak het, moet jy iets met hom doen. En ek wil jou aanmoedig dat jy die oorwinnaar sal wakker maak en sal opstaan en die pad sal loop. In die naam van Jesus, as jy vanaand gaan bid, na hierdie woordbediening, staan met gesag op die beloftes van God. Staan met gesag oor dit wat die Here vir jou openbaar. Doen. Halleluja. Want die geloof sonder die werke is dood. Kom aan. Kom ons staan op. Die genade van God is meer as genoeg en sal nooit tekort skiet nie. Amen. Prys die Here. Vader, ek bid dat die elke kind van die Here sal inspireer, sal besiel, en dat die gloed van die heiligheid in hulle sal brand, en Here, dat die gloed van die heiligheid, die formidabiliteit, Here, dat die majesteit geopenbaar sal word deur die kerk in Christus Jesus ons Here. Amen. Halleluja. Die Here sien.